Hallo, welkom hier so op Farmboek. Ons gaan in die doodsnikke van Namperin. Dit is toch een oulike ding wat ek gesien het. Definitief waarde toevoeg. As die moekies vir kabels het gesteel word, die type van dinge. Paar boere het by mekaar gekom en hulle het 'n plan gemaak. Kyk bietjie. Goeiemiddag. Hi, hi, André Groenewald. Kom ons aangenaam. Aangename kennis. Sê 'n bietjie vir my, wat het julle hierso? Wat ons hierso het is 'n kabelweerstandsanker, so dit beteken dit is 'n kabelweerstandsanker. Ek het in my lewe nie gedink ek gaan daai wie daai naam uitgedink. Ek gaan gou vir jou wys. Kom ons kyk gou 'n bietjie na die video en wys ek jou gou vinnig. Wat hierso wys is ons sit die rakker krok elke 1 meter. Nou wat jy sien as hy begin 'n weerstand vorm, reg? Nou sodra die grond op hom kom, dan begin hy bewaak hy anker. Nou daai anker basis verseker dat daai kabel nooit nie in die grond uitgetrek kan word nie, wat jy beide kante toe gaan. Jy kan vorentoe of terug gaan, daai anker is vas. Nou wat ons hier gedoen het, ons het 2 bakkies 10 meter elk gevra om die kabel uit te trek. Jy sal sien, die een bak het geen probleem gehad nie, en dan hierdie oukie, soos jy sien, hy sit vas. Dis basis 10 ton se weerstand wat jy daai uit probeer kry nou daarso. So, ek gaan 'n bietjie meer van die produk verduidelik. Jy kan sien daarso. Ja, okay, maar wys my gou hierso. Hoe maak ek dan nou basis om hom verduidelik? Okay. Wat jy doen? As jy nou rocket krok gekry het, maak jy hom net vas. Jy kan of stainless steel clamp vat, of jy kan jou industriële cable tie vat, of jy kan draad vat. Ons het al 3 getoets en al 3 werk. Nou, die kabel hierso, ek gaan hom so wys vir jou, nee, yep. drie ontwerpe. Jy sal sien daar staan nou wat in die kabel vasbyt, reg? Yep. So, dit is die eerste ontwerp, so hy byt hom vas, so dit is die eerste ding, hy trek vas in sy sleeve. Dan gaan jy sien, hierso, hierdie bakkies hierso, het hulle ploegskaar gevat. En die ploegskaar maak wat jou weerstand veroorsaak, nee, so hy anker onmiddellik vas, nee. Nou ons het gesê, nou wat van as jy nou die kant toe gaan, so jy sal sien, die bakkies is omgekeerd. So as die kabel die kant gaan, anker jy hom onmiddellik vas, en dan is so hy werk basis al 2 kante, en het lyk of hy half off center gaan, so hy trek hom, of net so 'n bietjie skeef, en dan... Ja, so basis wat hy doen, hy trek hom die kant toe vas, en hy trek hom die kant toe vas. So hy byt vas, hoor. Daar is die manier dat hy gaan loskom hê. Uitstekend, nou sê vir my, wat se groottes kom hierdie goeders alles in? Ons het 3 groottes, so ons 20 mal, die 25 mal daar so, dek van 20 tot by 35 mal kabel. Dan het jy 50 hierso, dit is hierdie meneertje hierso. Ja. Hy dek van 35 tot by 75 mal kabel. En dan het ons die barbecue in die familie, die 95 mal. Oké, okay, die babiekie sê jy vir my, ja, 95 mil, dit is nou juist die waar die probleem lê. Oké, nou hierdie ookie dek van 75 by 120 mil, ons kyk nou alles van die oudie van die kabel, so dit is die buitemaat van die kabel wat jy nou hierna kyk. En dan, okay, sê gou vir my, okay, right, en as ek, wat is die koste aan hierdie goed verbonde om? Ek gaan vir jou retail waarde gee. Yep. So as jy nou in jou koöperasie instap, daai kleintjie gaan vir jou R50 van daai hele stel daar se kos. So BTW uitgesluit. So as jy by jou koöperasie instap, gaan dit maar op weer sy prysie wees daarso. En ek moet elke meter insit. Wat van as ek net elke 2 meter heen wil insit? Dit kyk, hy gaan nog steeds werk. Ons moet net kyk, jy weet wat voor daai kabel, hè. Dis jou belangrikste vraag wat jy altyd gaan moet vir jou self afvra. So as jy hom elke 2 meter sit, hy gaan nog steeds werk. Ek sal nie sê verder as dit nie, so 2 meter gaan nog steeds werk. Maar, as jy dit gaan doen, moet jy net weet, nee, hy gaan nog steeds werk, jy weet. Maar jy het hom getoets elke 1 meter en daai tipe van goed. So okay, right, ek wil net weer seker maak, daai is 50 sent. R50 sal lekker wees. Nee, R50 sal baie lekker wees. R50 vir daai enetjie, ja. Ja, BTW uitgesluit. Hierdie ouetjie is R179 BTW uitgesluit en dan hierdie groot meneer, dit is alles nou herverkooppryse is R454 BTW uitgesluit. OK, so dit is R450 min of meer. Ja. Iets in daai koers per meter op die einde van die dag. Uitstekend, maar baie goeie werk. Baie dankie, hoor. OK. OK, nee, right. So rocket krok. Ja, as jy moeg is al voor, jy het nou net 'n boorgatse kabel begrawe en dan kom jy die volgende môre af. Dit sal 3 of 4 keer my gebeur en dan sal hy pech. So, van nou af, ek sit nou daai goed, ek gaan daai goed opsit. Ek het nou besluit, spandeer maar daai paar rand ekstra. Dis nou maar so, as dit hierdie windjie uitkom. Spandeer maar daai paar rand ekstra, ek dink dit kan werk. En ja, as jy meer inligting soek, hierso, knoppie, wat ons sal insit. En dan gee jy e-mailadres en daai goed en dan sal ons dat die ouens met julle in kontak kom. So ja, right. Tot volgende keer. Groete.